Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Nou wat 'n goeie lieflike Maandag na Paasfees, né? Nee. Ek hoop jy het 'n goeie geseënde Paastyd gehad. Iets van Jesus se opstanding is die rede waarom ek en jy kan aanhou, né? Nee. Aanhou positief wees, aanhou lewe. Wat is daai spreekwoord? Omdat hy leef, sien ek kans vir môre, né? Nee. Omdat hy leef, is ek en jy meer as oorwinnaars. Omdat hy leef, word al ons beloftes waar wat God ons gegee het. Omdat hy leef, ek en jy kan maksimum leef, lewe in oorvloed, omdat hy leef. Ek glo dit in my hele hart en ek hoop jy beleef dit ook in hierdie Paastyd. Ons is weer terug na ons Jakobus skrifte toe waar ons deur die skrif gaan om die vuur van ons altaar aan die brand te hou. Vanoggend se skrif, Jakobus 4 vers 17, hy sê: "Hou in gedagte, as 'n mens weet wat reg is en dit nie doen nie, is dit sonde." Ek dink 'n groot ding is baie keer die definisies van sonde, en ek het groot geword met alles wat ek nie mag doen nie, nê? Nee? Alles wat ek nie mag sê nie, drink nie, eet nie, vat nie, raak nie, kyk nie, alles is al daai sondes. Hy sê as jy weet wat is die regte ding om te doen en jy doen dit nie. So dis nie net wat ek doen wat sonde is nie, is ook wat ek nie doen nie. En ek dink dit is baie keer wat ons mis. As ek nie die beloftes glo nie, is dit sonde. As ek nie my naaste liefhet nie, as ek nie vrygewig is nie, as ek nie my gawes ontdek en uitleef nie, as ek nie my roeping. Soveel keer dink ons net, ekskuus vir my spreekwoord, maar ek rook nie, ek drink nie en ek steek nie my neus in ander mense se sake nie. Nee, okay, nou gaan ek hemel toe. Jy weet, ek dink net ons het so lank reëls gehad van wat ek nie mag doen nie, dat ons mis die eintlike roeping en doel. Dis wie God gesê het jy kan wees. En as jy dit nie is nie, dis ook sonde. Dis eintlik 'n groter sonde as jy nie jou potensiaal bereik nie. Onthou julle al die gelykenisse van iemand het soveel talente ontvang en dan het hy dit gaan begrawe. Hy het nie gedoen nie en dit was groter sonde. Hy het nie gewerk met wat God vir hom, hy het nie sy potensiaal bereik. Dis groter sonde. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, omdat Jesus leef, kan ons leef. Omdat Jesus leef, kan ons ons volle potensiaal bereik. Omdat Jesus leef, kan ons voluit leef, Here. En daarom, as iemand weet wat is die goeie, die regte om te doen en dit nie doen nie, dis net so sonde. So help ons, Here, om voluit te leef. Ons weet vandag, U wil hê ons moet voluit leef. Ons moet lief hê, ons moet vergewe, ons moet vrygewig wees, ons moet positief wees, ons moet met blydskap leef. Ons weet dit, Here. En daarom gaan ons dit ook doen. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.